Ag, dis goed as mense so oplettend is. Mhm. 'n Baie oplettende klomp. Julle is baie oplettend. Al wat julle gemis het is ons het gekla oor die koue. Môre Josie, môre Karen. Baie dankie. Ek het ook nie hier gesien nie. Okay. Draadjie ingeplak en nou is alles reg. Maar dis vir die koue aan jou doen as dit so koud is. Baie dankie dat julle vir ons. En dit is deel van Infostream familie. Yes. As daar iets kort dan sê julle vir ons. Ons is bitter lief vir julle. Josie, jy is my hero en Karen, jy is my heroïne. Heroïne vandag. Kom ons herhaal net weer die storie waaroor dit Almal gegaan is het. gelukwens en Wie? welkom weet in O, skool. ja. Okay, good morning Namibia and the rest of the world for the second time. Wie sê hy? Hulle kan so lank lippe lees. Ja, nee, ek weet julle kan en julle seker maar net agtergekom dat ons kry koud vandag en ons is mismoedig. Dis alwaaroor dit gegaan het. Julle het niks gemis nie. Baie lollo dat jy vir ons moet serpe hekel. Dis eintlik waaroor die gesprek gegaan het. Ja. Wat in die kleur is van Infostream of enige iemand anders daar buitekant. Dan kan ons dit om ons nekke sit. Quite a chilly morning in Windhoek. It's a sunny morning, but it's die temperature en dan kom ons so ligte briesie. Nou vanoggend toe ek hier teen 5:30 in die bed lê en ek word wakker, toe is dit nou 7 grade Celsius. Wel, dit is koud, maar dit is nog nie minus nie. Nee. Maar ja, dit is Ja, die wat is tyd het? van die jaar waar so stadig maar seker die winter aan die Ja, kom is. nee, ons kan maar ons voorberei vir 'n lang winter. Maar Kaufeee het goeie nuus gegee vanoggend. Hy sê daar's redelik vog nog hier oor Namibia. Ons het so 'n snaakse ou stortbytjie reën gehad gistermiddag. Terwyl my ouers laat weet uit Kroonstad uit dat dit gehaal het, maar soos 'n Jo, dik haal. So dis baie Ja. baie interessant. Ek weet nie of veral die Vrystaat nog meer reën kan kry. Want ek dink hulle damme is oorvol. Nou, Ja. die hele Suid-Afrika het soeke goeie Ja, reën. ja. Daar is nogal baie vog in die lug op die oomblik in Namibia. Mhm. As ons na die satellietfoto bietjie check, Ja. dan kan ons sien daar is redelik baie wolke oor die sien ons maar oor die grootste gedeelte van die Namibiese binneland. Okay? So I'll be posting this in the next couple of moments. I'm just waiting for it to update. Dis And then I'll interessant. give you guys the satellite photo. Soos jy gister gesê het, hier is so 'n paar vlieswolkies hier bokant ons. En daar agter ons kan mense dit eintlik beter sien. Maar nou ja, ons sal maar kyk wat daarmee gaan gebeur so 'n bietjie later in die dag. Yes. Ons het 'n bydrae vandag ook weer van Daan en die stel gekry oor toerisme. Yes. Ons gaan nou dit vir julle speel en dan gaan ons kyk of ons vir Daan in die hande kan kry telefonies. Hy toer weer iewers rond. Die stel het gesê sy dog ek het met 'n sakeman getrou Okay. en toe vind sy uit sy het met 'n traveller getrou. Maar in elk geval, maar nou travel sy saam. So ons gaan nou met hulle gesels en net so 'n bietjie meer hoor oor toerisme vir hierdie dag. Ek wil ook net vir julle sê ons gaan vir Terry hier by ons hê Vrydag. Hy het gesê omdat hy af is, ons gaan uitsaai Vrydag. Ja, Ons saai uit Vrydag. dit gaan ons wel lekker wees. Ja, want kyk, dit is weer 'n lang naweek vir baie mense. Ja. Maar ons gaan iets anders maak. Dit sal weer in die vorm wees van ons nou nie finaal besluit jy het gesê hy bel my na die Haan Kongres vandag by die Safari Hotel. Sal hy my bel of vanaand of môre en sê wat stel hy voor. Maar hy het vinnig net gesê miskien weer iets wat 'n mens wat mamas en ons sommer net lekker kan maak by 'n braai. Ja. Soos wat ons hier maak. Ons het 'n reg. vuurtjie. Dis nie komplekse resep nie, maar dis daai ek gaan vir julle verras met 'n lekker gereg of 'n broodjie of 'n. Okay. Toe sê ek vir my ek dink dis lekker. Wie sal dit nou wees? Terry Terry. Vrydag. So hy gaan Vrydag. That's fantastic. Okay. Ja, gaan lekker wees. Ek sal 'n bietjie kyk wat is daar by die Kaufmans in die diepvriezer. Ek sal ook vir jou My vrou voor. het altyd so baie interessante dinge wat sy daar het. So I think I might have a look into the deep freezer and see if I can bring a coffee Of 'n ding. specialiteit. Ek sal ook vir jou op hoogte bring van wat hy gedagte. And then of course for all of you,
of course, to all of you who are on holiday on Friday, you've taken the day off, but you don't know what to do on Friday morning. Why don't you come join us here at Nico's Pub and Grill? Ja. Huh? And sal yeah, lekker come wees. and have a cold one, and we share some food and philosophy, and we talk Ja. stuff. Dis baie lekker. Ek Dit dink gaan dis ons 'n wel briljante idee. Dan die ander ding, infostreamers en Kaufeee, ek bly jy raak daaraan. Julle kan natuurlik ook laat weet wat julle graag wil hê ons op die uitsending moet maak, gedurende die uitsending moet maak by 'n vuur. Dan sal ons kyk wat ons in die hande kan kry. Belangriker is, onthou net die chefs wat ons nooi, hulle is nie altyd net gereedelik beskikbaar nie, want almal van hulle Correct. werk iewerster. Very. So niks stop vir jou, soos wat ons gehad het Ja. met balletjies. Met Dirk van der Merwe en 'n paar ander ouens. Ja. Niks stop julle om ook hier te kom kos maak nie en vir ons te sê man, dis wat ek doen. Dis wat ek maak wat lekker is. Bring net een toppie of twee of ietsie wat jy graag wil maak. Ek het nou die dag het ek brandstof ingegooi verlede week by 'n vulstasie. En toe stap ek daarin vinnig om die koerante te kry. Toe's daar 'n mamma agter die toonbank. Toe sy besig om curry jaffles te maak. Oh, nice. Regte curry jaffles. Toe sê ek vir haar, luister hier toe ek nou so oorloer. Toe sê ek vir haar, daar's net een ding wat jy moet onthou. So 'n halwe lepeltjie curry jaffle op daai broodjie gaan nie werk nie. Hy moet so wees dat as jy daai jaffle gemaak het, jy daai toegemaak, dan moet hy nog uitloop aan die buitekante. Anderster kan jy maar net sowel 2 stukke droë brood eet. Jy weet hy moet 'n ordentlike vulsel hê. Yes. Dis al wat ek daarmee sê. Maar in elk geval, dis nou Vrydag se gesprek. So julle moet saam gesels, saam met ons praat, saam kuier Vrydag en as julle met verlof is of julle is in Windhoek kom kuier hier by ons. Ons sal op daar in die hoek sal ons by die vuurtjie sit. Nou, jy weet die storie wat jy nou met Daan gaan speel? Ja. En dan vandag is Tourism and Farming Tuesday, so I've got some very interesting stories Goed. here Goed. in the newspapers Okay. this morning. Shall we start? Ek dink so. Of dink jy ons moet eers 'n kommersiële? Kom ons vat gou-gou, ons kyk gou-gou na 'n advertensietjie en dan kan ons herorganiseer ons net ons tafel en dan is ons onmiddellik weer by julle. Ons gaan nie lank wees nie. Yes. My name is Salman Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address. Ons is terug. Right. Ons is terug. Het jy 'n datum staan so? Yes, we have for Namibia Wildlife Protection, Salman Vermaak and his team, those anti-poaching courses. He started a new one yesterday on the 15th of May, but the next one is scheduled for the 10th of July. Goed. So die 10de Julie, go to Namibia Wildlife Protection. I'll give you the website. And then if you're interested or you know of somebody that wants to become involved in anti-poaching, please just go to Namibia Wildlife Protection, Salmon and them. They're running a fantastic program. Ja. So go and check it out. Ja. Goed, laat waai met jou nuus. Oh, yeah. Okay. So as we know at this particular point, our very dear friend Gita, Gita Petzold from the Hospitality Association of Namibia, in other words, HAN, they are currently busy with their big Congress, their annual Congress, okay? And that is where all or a lot of the tourism sector's role players are part of. We're looking at lodges, bed and breakfasts, national parks, you know, also controlling companies, regulating organizations, all that kind of stuff. They all got are currently together. And an interesting topic that came up in terms of the Namibian tourism sector as a whole is the shortage of proper
education when it comes to our hospitality and tourism sector. Right. And there are particular reasons. And the motto that they've got currently, the Hospitality Association's Congress, the motto this year is called Co-Creating a Roadmap for Tourism Training in Namibia. Now, this is quite interesting because we had a conversation last week with a couple of people in the tourism sector, and I think the newspaper was also reporting on it, where there are about 100,000 employed people in the tourism sector, which for Namibia is a considerable amount. I mean, obviously, if you compare it to South Africa, it's not even a drop in the bucket. But we seem to be having a problem when it comes to proper training and education for the tourism sector, especially young people that are entering into the industry who need to understand how everything is done. I know that we've got a couple educational facilities, but what seems to be popping out is these young individuals that get themselves properly educated and qualified, they tend to leave the country. Ja, jy's heeltemal reg. So these skills are not retained in Namibia. And the only way that I think, Dirk, the way to retain these skills, and this is more easier said than done, I can only imagine, is to try and retain them here by paying them more. Ek sit hier in vrek met 'n drang in my om vir jou te sê, you know why they're leaving. Yes. Ons eie kinders Yes. het in Duitsland gaan werk by 'n lodge, Yes. eintlik by 'n bar. Right. Maar jy weet mos nou in Duitsland by lodges hoe is 'n bar? Dis 'n kuiertuin, 'n biertuin. En hulle het na 2 jaar het hulle teruggekom. Genoeg geld gespaar om vir 4 jaar se studies te betaal sonder om 'n enkele sent te leen, terwyl ek 2 weke gelede met 'n opgeleide dame gesels het. Ja. Wat vir my gesê het, ek krepeer by die lodge. Ek het nie genoeg geld eers om gereeld te gaan kuier by my ouers in Namibië nie. 100% correct. Ons weet van 'n chef wat jy ook goed ken, Yes. wat van een lodge na 'n ander een geskuif het in Otjavarongo, wat gesê het, I'm not going to work for 2,000 rand a month. Ek sê, I'm a trained chef. Jy weet so, jy het dan nou in iets geraak en kom ons kry julle opinie daaroor. Dis fyn. Ons gaan met Chef Terry ook praat Vrydag. Right. Hy's genooi na hierdie kongres toe. Yes. Hy's genooi deur aan Yes. om dit by te woon. Kom ons hoor ook by hom wat hy sê. Silver Spoon Academy beywer hulle self om mense op te lei volgens sekere internasionale standaarde. Right. So as jy jou diploma daar kry, word dit Yes. erken, ek dink deur so iets soos 126 lande. Right. En dan is jy ten volle opgeleide chef, maar die punt is, hoekom werk die mense nie in Namibië nie? Hoekom gaan hulle buiteland toe? Because they don't get paid. En ons kan vir Daan vra, as ons nou moet oppraat. Yes. So something that seems to be popping out here is that once these people are qualified to be a barman, to be a waiter, to work for housekeeping, to do operations, or maybe, you know, what do you call it, if they look after the buildings and Yeah, things maintenance. like that. Maintenance, there we go, that's the word I'm looking for. That the underlying thing here, and we'll have a conversation with Gita Petzot, and we'll call her in post-Congress review, if you like, to hear if the fundamental issue is not market-related salaries in terms of qualifications. Because here is just another thing that seems to go also a bit hand in hand here, is that although there are some tourism-based educational institutions, businesses, it seems as if that the underlying issue is also that there is a shortage of proper, what do you call it, curriculum. Voorgeskrewe en 'n erkende Ja. kos noem dit maar leermateriaal. Ja, opleidingsmateriaal, ja. So what happens is that now we are now not putting the proper teachers in place, but we are filling certain positions with just normal individuals who've been working in the industry, but they themselves don't have any background in terms of how to teach.
Okay, so we've got people who can tell other people what to kind of do, Ja, ja. but then ultimately you might get qualified, if you know what I mean, wink wink, nudge nudge, get some form of letter or something like that, but ultimately the level of competence has not been reached. Ja, dis 'n interessante ene, maar dis ook 'n diep ene daai, Very. want ek weet vir 'n feit byvoorbeeld dat jy gereeld hoor jy van ons het 'n college begin, baie geluk namens die feeskomitee. Wat se college is dit? Right. Nee, ons lei guides op. Aha. Tour guides. Okay. Okay. En dan gaan praat jy met die ou tour guides wat jare lank al kom soos Elias Kahudi en daai mense en dan sê jy vir hom nou Elias, nou waar het jy geleer? Nee. Wie het jou geleer? Meneer, die grond, die stofpaaie, die harde sand, die bos het my geleer die afgelope 32 jaar, 35 jaar. En dan dink ek myself, okay, nou hier's die een ouetjie, hy het 'n sertifikaat gekry by 'n plek. Yes. Wat nie noodwendig die erkenning gekry het nie, soos kom ons vat Salmon by NWP. Right. Jy weet daai opleidingskursus het 'n ordentlike plan, 'n leerplan. Jy weet, Yes. daar's 'n syllabus wat gevolg word vir die opleiding en die erkenning daarvan. Ja. Maar dan en daar's honderde mense wat sê maar ek het jy kan 'n chef word, kom na my skool toe hier in Windhoek. Kom na Infostream se chefskool toe Vrydag. En dan kan ons jou ook leer, maar die punt is jy gaan nie erkenning kry wat jou erns vat in die wêreld nie. And that is the thing. It's good and well training people and teaching them something and all that, but it has to have its proper course. And I'll give you an example. Let's say somebody gets trained as a qualified barman or qualified housekeeper or qualified chef for that matter. In part of that curriculum, I can only imagine there must be certain subjects and certain competencies and skills. I'll give you an example. A barman, in my mind, should, once he becomes a barman and serves as a barman, he needs to have his qualification in first aid, Ja. right? Ja. Same with, let's say, waiters or maybe even housekeeping, you know, what to do when somebody gets a heart attack. I'm just using that as an example. Together, of course, with a whole bunch of other skills that I'm just not capable of thinking of now at this point in time. So Safety regulations. safety regulations, fire drivers. regulations, Let's take iets meer. drivers Ja. in the hospitality association, in the hospitality Ja. business, tourism sector. I'm sure that there must be other skills that they need to learn. Let's say, for example, they in the middle of a wildlife park, and the motor vehicle comes to a standstill. They're sitting in an open Land Rover, and you know they're surrounded by lions, and you know what do you do then? You know, daai tipe goed. Ek dink as baie mense kan saamgesels, soos jy sê, so 'n curriculum of so die status van so 'n opleiding of skool of college is natuurlik A belangrik, maar Ja. B wat hulle aanbied en dan hoe jy gekwalifiseerd raak. Yes. Om terug te kom by die vergoedingspakkette. Dit is egter interessant dat mense nog steeds praat oor vergoeding, terwyl aan die ander kant is daar, en ons vat byvoorbeeld in die motorverhuurings maatskappye. Die afgelope 2 jaar in Namibië het die mark so geweldig gegroei en die aanvraag so gestyg dat van daardie maatskappye nie genoeg voertuie het nie. Right. En uit hulle nate uitbars met besprekings. Ja. Nou waar gaan die geld heen? Ek vra net, gastehuise, kampeerplekke en so meer. Yes. Of die eienaars aan die ander kant sê wel, ons vat al daai geld en ons ploeg dit weer terug en maak nog 'n kampplek. Ek kan nie my staf betaal nie. When we spoke also to Chef Terry, we can take the topic up again perhaps if we like on Friday. And you know, Chef Terry is associated and also works tightly with the Silver Spoon Academy. Ja. Where they qualify in the food business, the students, and fully qualify up to international level chefs. Yeah. Okay. And we can see that these chefs tend to have a tendency to now work offshore. And Rousseau Hill is on the show with us. Hallo, môre Rousseau. Dis lekker om jou op die program te hê. En ek sal nou jou kommentaar lees vir ons kykers. Why would these qualified chefs not go and work on ships, islands, other exotic places, you know, where it's nicer to work? You're working offshore, you've got tax benefits, all that kind of stuff.
Nou sê Rousseau hierso. Dis 'n feit, Dirk. Hulle soek al die papier en goed van 'n mens, maar wil nie betaal nie. So you're gonna lose those skills. Market related is ook 'n klug. Dit word beheer deur die employers. Ek het 'n baie eenvoudige gesegde. Just because I can do a job in 30 minutes, you don't pay me for the 30 minutes, you pay me for the years of experience in order to do the job in 30 minutes. That's very interesting. Dis baie interessant. Right. Ja. So daar het ons dit nou, hoe sê hulle dit, uit die perd van die bek van die perd. Van die perd. Met ander woorde, jy wil trots wees voor jou kliënte dat die kos perfek is, maar jy is nie bereid om my vir my ervaring te betaal nie. Yes. Maar is dit nie 'n Namibiese ding nie? Gaan dit net oor toerisme of gaan dit oor ander besighede ook? Vir ander besighede. Ek dink vir ander besighede ook. Jy weet, kom ons kyk wat kan ons uit jou uitkry vir die minste moontlike betaling. Right. Dat ek as eienaar kan ek die gerief hê. Wel, aan die ander kant van hierdie muntstuk beteken dit net jy's 'n goeie sakeman. As jy cheapies kan kry wat vir jou werk en jy kry die werk gedoen en jy pak uit jou geld en jy koop 'n tweede of 'n derde plaas, dan is jy net 'n clever sakeman. Dat is so. Yes. Maar dan moet ons mense oplei om beter te dink voordat hulle gaan aansoek doen vir 'n werk. Rousseau sê die ander ding ook deesdae of nog steeds is mos COVID, kry nog die skuld vir die swak salaris. Ja, you know, Rousseau, we all know, you know, any excuse just to not raise the salary bill. Ja, nee, verseker. En COVID, soos ek sê, COVID is nou verby. En 'n tipiese voorbeeld is die motorverhuuringsmaatskappye wat beter gedoen het die afgelope jaar en verlede jaar as ooit van tevore voor COVID. So COVID het gekom, slag geslaan en toe klim hulle en hulle bars uit hulle nate uit. So moenie COVID weer die skuld gee. Do you know what is a realistic percentage of payroll to revenue? Of sê? Between 35 and 38. At the very most 42, 43%. Well, if your payroll goes over the 45 and all that kind of stuff, you as the business owner start, in my mind, depending also on what industry it is, we're talking tourism, you know, hospitality, then you start running into trouble. But yeah, it would be interesting to know in an organization, okay, what is the organization's revenue line? And subsequently, what is the salary bill? And how does that, percentage-wise, how does that add up? But then as an employee, that's none of your business. Ja, Nee? ja, net so. Wat ek dink ons gaan doen is ek kyk gou na die tyd. Ek moet net vir julle sê dat een van die goed wat ek oor wou praat is die stygings van kospryse. Ek wil net vinnig dit noem dat 'n voedselmandjie het in 2022 sodat jou uit die sak gejaag het so 2291 per maand. En dis die eerste kwartaal. Dit is 'n uitgewerkte standaarde voedselmandjie. Kosmandjie. Okay. En dit was die eerste kwartaal van 2022, dis wat jy sou betaal het. En op hierdie stadium staan so voedselmandjie se waarde so op 2300. Dis hoe dit die prys gestyg het. Okay. As jy vat byvoorbeeld dat topscore mieliemeel, Polana, Ellenboog makaroni, witbroodmeel en kom ons kyk nog sonneblomolie het onderskeidelik gestyg met 36%, 26%, 18%, net geklim. Maar hier's 'n ander ene wat nogal scary is. En dis die eerste keer dat ons hierdie skerp stygings sien in die pryse van byvoorbeeld kool. Het gestyg met 47%. Topscore mieliemeel 10 kg 36% en dan eie. Right. Eie, Yes, gewone yes. onions het gestyg met amper 67% in prys. Wow. So dis ook nou weer iets anderster wat plekke raak, wat pryse raak. En die eerste ding waarna ek dink is restaurante. En ek het eendag vir Nico gevra. Ek sê Nico, hoe maak jy? Ek dink Rousseau was nog die dag hier gewees. Toe jy kon dalk by gewees het, sê ek, ouens, as jy kyk nou na die toerismebedryf, jy kyk na die menu, ons het oor drank gepraat en jy kyk na hierdie stygings. Daar gaan weer stygings kom want krag gaan op. Krag gaan nou op met wat is dit 8%? Ja. So 8.97. So kos gaan duurder word. Vir die toerist moet hy anders beplan want sy uitgawes word meer. Maar die lang en die kort daarvan is dit moet onmiddellik aangepas word en dit word onmiddellik deurgetrek na my en jou sak toe. Want ekskuus, Nico het gesê as dit gebeur, die volgende dag verander ek my menu.
Met ander woorde, as dit gebeur, die volgende dag raak dit my en jou in die supermark. Klaar, Sure. pas dit aan. Pas dit aan. I just held up the newspaper, the Namibian Yep. here today, and I need to go hand in hand with that, what you've just said. The main story here is being said that power cuts, the whole nation will cough blood. NamPower urged to be honest about pressure from South Africa. The bullets are saying Norway customers on power cut schedule, Southern councils to be hit hard, NamPower to shed light on power cuts today. Peter Amadilla said, and we quote, businesses in general would collapse, unemployment would escalate, poverty and theft would sharply rise. The entire nation will just cough blood. And that's the Namibia Local Business Association Vice President Peter Amadilla, who says that we are now in for a shocker. Ja, wel, dit is dis scary headline vandag. Maar dis real. Want van die ander artikels word daar ook bijvoorbeeld gesê, Robert Kaufeee sê, hy is die uitvoerende hoof van ECB, hulle is die reguleerder van krag in Namibia. Hy het gesê, hy wil nog steeds weet wat het NamPower gedoen van tevore. Dit lyk asof hulle boekhouding nie reg bestuur het nie. Yes. En ek stem daarmee saam, dat hulle nou eers uitvind. Ons kort 1.2 biljoen in onbetaalde tariewe. We also spoke about the affordability of electricity and the ability for Namibians to be able to pay their power bills. Now I'm just talking about individuals. I'm not even talking about industry or tourism sector or whatever it may be. We've got a national provider. That national provider provides the electricity, let's say, to a distributor. Yeah. Make it Norway. Ja, Norway then goes and provides that electricity into the municipal network. ja. So now we've got the municipality. And then ultimately the end user then has to pay for it. Don't we have too many middlemen? Dankie Kaufeee, baie dankie Kaufeee. We Die had geld- post-independence, short Ja. post-independence, there were no distribution companies in Namibia. Ja. NamPower supplied this directly to the municipalities. En die geld word gekollekteer, maar die geld kom nie by NamPower uit nie. 1.iets biljoen in Yes. skuld. Dit het nie gister of eergisteraand gebeur nie. Dit het nie verlede naweek If gebeur. there's somebody from NamPower, somebody from a distribution Ja. company such as Norrit, Cenerit, Contact. and even the municipalities, any individual municipality when it comes to electricity and power, we hereby invite you to contact us at the number on the screen below. We would love to have an interview with you guys. Wie gesels saam nog? Ons kyk gou, dan gaan Nee, ons die dan laaste gaan ons- kommentaar het van Rousseau afgekom. Okay. Ek dink baie mense luister wat ons gedoen het. Ons het natuurlik ook nog kykers hierso op YouTube. Ons het vir Ansie ook op YouTube. Hallo Ansie. En Jupok dink ek. And I think there might still be someone else there. But yeah, that is from what we can see here. Skalk Nolte sê Josie Becker. Dat ek net gecheck. Hulle sit so naby weens die koelte. Ja, jy's heeltemal reg. We kind of need to do body heat. Ja. A middleman is everywhere, sê Josie Becker, government and municipalities. Ek Charmaine is ook op die show. Môre Charmaine. Dis lekker om die swak op monders vir 'n slag te sien. Maar ek is baie bly hulle is daar. Baie bly. Ek het interessant voordat ons na die bydrae kyk van Where to Stay. Right. Vir ons toerisme vandag het Johan Nel gister gesê, ek kyk eerder vir julle op YouTube. Want Facebook is baie keer 'n soort van onreëlmatige terme van die visuele. Okay. En hy sê maar YouTube loop glad so Hy loop seep. glad. Ja, so dis net 'n ander opsie wanneer jy kan kyk. Goed. Ek sit my foon reg want ons moet kyk of ons vir Daan in die hande kry. Maar eers gaan ons gou-gou na net na hierdie uittrekseltjie kyk en dan is ons nou weer terug by julle. Yes, wat so geloop in hierdie kop. Hallo Daan, hou vas, ek gaan nou met jou praat. Nou net vas. Een van die gesprekke waaroor ons praat is die swak biedingskwaliteit van die toerismebedryf. En een van die topics is by Haan se kongres. Dis baie
ook iets laat speel. Okay, 100%. Okay, daar sou het julle dit Kaufeee, daai pragtige insetseltjie wat Daan en die stel vir ons gemaak het. Dis regtig kleurlik. Sommer lus om 'n bietjie te gaan kamp. Ja, en die komplimente kom in. Charmaine Lou sê dit is 'n beautiful video en daar moet ek met jou saamstem. Dit is regtig baie mooi. Ons het vir Daan aan die ander kant van ons lyn. Daan, jy is live. Ons het jou hier op speakerfoon. Goeiemôre vir jou en die stel. Baie dankie Dirk. Goeiemôre aan jou en Kaufeee en ook die luisteraars of die kykers, laat ons eerder so sê. Ja. Ja, lekker om met jou te gesels. Baie dankie. Waar bevind julle julleself? Ons is nou in Netjies Baai, hier langs die pad. Ons is op pad daarna 6 riem se wêreld toe. Soos is vleis se wêreld. Dit lyk ons wou byt nie in die rigting ry, maar dit lyk asof daar 'n paar wolkies is en die woestyn kan dalk vandag reën kry. Dis baie mooi. Dis baie mooi. Hoe's die weer langs die kus vanoggend? Nee, is maar koelerig, maar hulle beloof van sonskyn. Ons het daarop gister 'n lekker stukkie sonskyn gekry hier na die namedragse kant toe. Ja. En dan is hierdie ou kuslyn mos prentjie mooi. Natuurlik. Solank daar nie baie mis is nie, dan is dit altyd lekker om daar te ry. Dis waar. Dana, wat se nuus het jy vir ons vandag in ons toerisme bydra? Al weet jy Dirk, ja, mense hoor maar oral van goeie nuus in terme van die toeriste wat hier is. Daar's nou nogal baie en ek het nou net met Nadine van Kaapkruis gesels. Sy sê hulle is sommer lekker besig en dit is ons nou nie altyd op 'n roete nie. Jy weet, ons weet Swakopmund en daai plekke raak mos vinniger besig, Etosha en soos is vlei. Ja. Maar die oomblik as die plekke buite ook besig raak, soos Kaapkruis en die Kalahari gedeeltes, dan is dit sommer lekker om dit te hoor, want wat dan gebeur is die hoogtepunte, jy weet so Sources en Etosha en so, dan raak daai akkommodasie gedeeltes voller en dan moet die ouens uitkring. Jy weet, dan moet hulle 'n bietjie verder van daai areas af bly en dit is baie bemoedigende nuus. Ja. Dan Kaufeee sit hier langs my. Ek praat nie namens hom nie, maar hy het nou net iets aangehaal. Ons het gepraat oor die groot kongres van Haan. En daar is een of twee punte waaroor hulle bekommerd is. Kaufeee, vra jy gou of noem dit net daar vir Daan. Môre Daan, Kaufeee, is lekker om jou op die show te hê. Dankie Kaufeee. Dan môre aan jou ook. Dan net gou 'n vraagie. Ons het in een van die koerante in die Duitse Allgemeine vandag in terme van die Haan-kongres is die groot opskrif op die oomblik dat hulle 'n motto het wat sê co-creating a roadmap for tourism training in Namibia. Een van die dinge wat hulle hierso aanspreek is dat van ons gekwalifiseerde mense in die toerismebedryf, ons praat nou van chefs en barmanne en housekeeping en maintenance en so aan, dat daardie vaardighede as hulle gekwalifiseer is, in die algemeen jobs oor see gaan soek en ons daarmee dan hierdie vaardighede in Namibië verloor. Wat is jou opinie daarso? Kaufeee, ja, dit is 'n feit. Jy weet mos ons almal, of veral die jonger mense, hulle wil ook maar vinnig die leer klim, soos wat ons ook toe ons jonger was dit wou gedoen het. So dit laat maar 'n gaping, maar dit gee dan ook iets anders. Met ander woorde, daar's altyd 'n positiewe kant daar. Dit is dat die opleiding gedeelte van daai ouens nie so swak kan wees as hulle dan werk oor see kry, jy weet. Maar dit gaan maar 'n sekere probleem wees wat altyd met ons gaan wees. Ja. Jy weet, totdat daar nou genoeg ek wil amper sê nuwe opgeleide mense uitkom uit die institusies uit wat dan vir ons kan die mark 'n bietjie versadig, jy weet. Heeltemal reg. Daarin het ek nou nie gedink. Ja, op die kort termyn gaan dit vir ons 'n probleem wees. Veral omdat na COVID het die toerisme so vinnig herstel dat almal was maar bietjie ek weet omkant gevang
Omdat ons moes ewe skielik regmaak waar ons in COVID sê 14 of 15 gaste op 'n dag gehad het. Is daar ewe skielik 100 mense of 120 mense wat daar rond sit en ewe skielik diens moet kry. So maar dit vind ons ook, dit is nie net in Namibië nie, dit is amper iets wat wêreldwyd gebeur het. Ons was onlangs in Suid-Afrika en ons het dit telke male teëgekom by die hotelle en lodges dat hulle nog bietjie te min personeel het en dat hulle ook van instaan personeel moes gebruik maak. So dit laat maar op die kort termyn vir ons met 'n probleem. Maar ek moet daarom eerlik sê dat sekere van die ouens wat nou eintlik geleer was met die ou skool, jy weet, met ander woorde net deur om te kyk en te ervaar en te leer en so aan, hulle kom vinnig by. Ja. Goed, dankie Daan. Ek dink jy het nou definitief ook 'n ander kant van die hele prentjie vir ons geskilder. Ek handig jou gou weer oor aan Dirkas. Hou gou aan. Baie dankie, Kaufeee. Okay, dankie Daan. Ek het een laaste vraagie en dit is die kwessie van die kwaliteit van dienslewering of die kwaliteit van diens per se in Namibië. Mense kla nog steeds daaroor dat ons nie op standaard is nie. Ja, Dirk, dit is so en as ons dit vergelyk met selfs lande soos Zimbabwe en Zambië, dan is dit so. Maar daar's ook 'n baie goeie rede daarvoor. Onthou, ons is bitter jonk in die toerismebedryf. As ons van die toerismebedryf praat van 'n land soos Kroasie, dan dateer hulle al, jy weet, jare voor Christus was hulle al in die toerismebedryf. Nou, ons het nie daai leksheid nie. Met ander woorde, ons ekotourismebedryf is nou maar 'n bietjie meer as 30 jaar oud, Dirk. So daar was nie 'n kultuur soos wat in Zambië en Zimbabwe en Kenia, daai lande was van opleiding, met ander woorde 'n onderbou nog voordat 'n ou by formele opleiding kom nie. So ons kan dit maar 'n bietjie verdra. Dit is so, dit gaan 'n tyd vat om daai onderbou, ek wil amper sê die basiese kulturele gedeelte wat saam met weet toerisme en diens gaan, dit gaan nog 'n tydjie vat. En ons vind dit ook dat sedert die beginjare wat ons is ook al amper 20 jaar in die bedryf, sedert die beginjare tot nou toe, kan ons eerlik sê, as 'n ou wil net bietjie neutraal wees, okay, as 'n ou wil negatief wees, kan jy mos nou maar. Hallo. Daar is hy. Ja, hy is terug. Dis swak. Nou, het ons vir Daan 'n bietjie verloor. Is jy terug daarna? Okay. Maar as ons uit daai hoed opsit en ons sê Lyk my ons verloor bietjie daar vir Daan. Ek dink ons het hom daar verloor. Ja. Daan, ons het jou daar dis nou net iemand wat probeer bel. Okay. Alright. Ekskuus, jy's nou terug. Jy het gesê Is hy beter? Ja, dis fyn nou. Heeltemal reg. Ja. Jy het gepraat van Dirk, ja, wil maar net 'n bietjie. Jy gaan aan? Ja, wat ek wou sê is oor die 20 jaar wat ons nou al in die bedryf is, kon ons duidelik sien dat daar 'n groot verbetering is, net omdat ons nou al ouer in die toerismebedryf was. Jy weet, met ander woorde, mense kan ons eintlik nie regtig uit daai oogpunt om nou positief te wees ons vergelyk met 'n Zimbabwe wat al letterlik, feitelik 100 jaar voor ons in die toerismebedryf was nie. En daai tipe goed dra oor van generasie tot generasie en maak van mense natuurlike talente, jy weet 'n natuurlike hospitality man of 'n natuurlike hotelier. Jy kry sulke mense wat absoluut natuurlike mense is en dan kom hulle baie maal uit 'n familie uit wat in daai bedryf al baie jare was. Ja, ek verstaan heeltemal wat jy sê. Dis 'n interessante punt daarna. Ek het nou iets geleer by jou dat 'n mens hoe jy oor sake dink en hoe jy daaroor redeneer, dan so bietjie weier moet gaan delf as net die oppervlak van 'n koerant se storie. Dit is verseker so, Dirk. Jy weet, 'n mens moet maar 'n bietjie agtergrond onderbou en 'n bietjie geskiedenis en selfs 'n bietjie die interessante ding wat ek altyd sê is jy vat daardie bekende rolprent Out of Africa, onthou jy hom? Ja.
En as 'n mens daar die mense sien wat daar in die agtergrond gestaan het, wat die kelders was van so of die butler was van so 'n huishouding, dan kan 'n mens al sien in daai jare wat se tipe houding en ingesteldheid hulle gehad het. Jy weet, hulle het altyd op die agtergrond gewees, amper in 'n skaduwee. Jy kan nie sien hulle is daar nie, maar die oomblik as jy 'n vinger lig, met ander woorde, dit is 'n ingesteldheid. Ja, Dit is nie noodwendig iets wat jy op universiteit of op 'n kollege gaan leer ek nie. verstaan. Ja, En dit is waarvan ek praat. Jy weet, daai Hy moet in jou as jy mooi na die rolprente kyk, is dit eintlik baie interessant. Ja, hy moet in jou bloed wees. Dan kom ons kyk gou net hier by Kaufee hoor of daar kommentare is. Mense wat saamgesels of 'n vraagie of twee vir jou het. Net so vinnig daar kyk. Ja, ons het Charmaine van Swakopmund sê opleiding is baie belangrik, maar eienaars wil nie betaal vir die opleiding nie. Ek sien onopgeleide waiters elke dag en sy praat daarso van die kus Swakopmund Walvisbaai Henties. So hy is natuurlik in die kosbedryf. Hy sê ons moet onthou ons geldeenheid wat so swak is, word ons wat wegwerk nie dieselfde betaal as ander nie. Byvoorbeeld op 'n boot sal 'n Europe en US persoon 'n groter salaris kry as ek, want hy's natuurlik van Namibia. Ja. Omdat hulle op 'n one-to-one geldeenheid werk en ons op 'n 1 tot 18 of so. Die cheap labor, as ons dit so wil noem, is oral. Ja, okay. So these organizations, effectively what Rousseau is saying, these organizations that are international organizations are actually exploiting us, our Namibians, as well, because our Namibians will be working for less money, but it's still more than getting it in Namibia. Ja. You know? Yeah, Kaufee, I cannot differ from that. It is exactly what you're saying. And I mean, Okay. Wel iemand weer Ja. kom. So that's just the case. Okay. Dan ons sê vir jou baie dankie. Ons tyd stap aan. Jy moet veilig ry. Ons gesels een van die dae weer met jou. En groete daar. Ons is baie dankbaar vir die toerisme bydrae op Dinsdae. Dis beteken vir ons baie. Baie dankie Dirk. Dankie Kaufee. Ons hou van julle vrae en gooi hulle maar. Ons sal kyk of ons kan antwoord. Okay, duisende dankies. Ons gesels gou weer. Volgende keer as jy hier is, kom na die show toe. Laat ons dan weer die gesig ook vir 'n slag sien. Nee, ons maak so Dirk. Baie dankie. Dankie. Reg so baie. Mooi dag. Bye. Bye. Daar het ons dit. Daar het ons dit. Interessant. En ja, dan het nou weer 'n bietjie my gedagtes in ander rigtings laat gaan. Maar hy's heeltemal reg, jy weet, as ek nou vat toe ek Wetwestyd die eerste keer ontmoet het, van gehoor het, was in 2004. Okay. Ek en Mia de Klerk, ek sal dit nooit vergeet nie. Die eerste keer die publikasies gesien. En as ek kyk hoe dit ontwikkel het en die detail wat daar is, en ek dink nou net so 'n bietjie vinnig terug. Hy praat van films. Daar was pragtige films gemaak van soos Out of Africa, waar die Britte, veral die Engelse, Right. hulle was baie lief en gesteld geweest op kwaliteit diens van die butler, die ou die kos aanbring, selfs die ou wat die jaggewere reg kry. Tea at 3 o'clock. Ja, ons het nog selfs wat dit aanbetref, het is nog 'n lang pad om te gaan. Veral as jy vinnig by 'n plek sit en jy wil 'n koue bier hê en 'n uur later dan ry jy na 'n ander plek toe want jou bier het nog nie gekom nie of hy's warm. Ja. Jy weet, so daar is nog baie water wat in die see moet loop. Right. So Monica Langenhoven van Kamp Vrede, sy is ook op die show. Hallo Monica, lekker om jou te sien. Ek het hierso nog een storie wat ek opgetel het. En dit gaan oor ons boere. Dit is altyd lekker om te sien hierso op die boere-insetsel van die Republikein. Sê hulle multi-year farmers celebrate a milestone. Hulle het 75 jaar oud geraak, so hartlik baie geluk aan die multi-year boerevereniging. En dan is hier 'n interessante man op Otavi. Ja, dit is 'n oulike storie daai. Dit is baie cool hierdie. So ons praat hierso met Johan Tromp. Okay, en een van sy nuwe, sê ons maar bronne van inkomste, is dat hy maak kunsmis van skaapwol. Okay. En daar word ook gesê in die koerant, in Europa word kunsmis van skaapwol gemaak en navorsing toon
Die kunsmis kan tot vir 6 maande lank noodsaaklik voedingsstowwe aan die grond verskaf. Ja. That's the first time I hear of this. Ja, absoluut En interessant. hy boer met swakara skape. En natuurlik ons almal weet swakara skape, hulle het natuurlik baie wol en so aan. Fascinating. It would be so cool if we can get Johan Tromp hierso by ons op die show dat ons 'n bietjie meer kan praat, want hy sê hierdie wol word met 'n hormoon behandel en vir fermentasie in groot tanks opgehang, amper soos 'n teesakkie. Ja, Cool, né? ja, baie interessant. Nou, die van julle wat meer daarvan weet, dat kunsmis gemaak word van skaapwol. Ek Yes. dink is in Australië wat hulle dit al vir 'n geruime tyd doen. En dan is dit dat as dit dan klaar is, dan is dit 'n konsentraat. Ja. En dan dan meng jy dit nou met water Ja. en so aan om dit te verdun. Dis baie lekker nuus en wel gedaan aan die ouens daar. Ek wil net sê dat wat toerisme aanbetref en ontwikkeling in die toerismemark aanbetref, is dat SADC werk aan 'n Univisum vir reisigers. Toerisme se ervaring moet beter word. Moet Yes. absoluut beter word en die beter praat ons van tot en met 2030 dat daar 'n absolute verbetering is in hoe mense kan toer. Op hierdie stadium word daar stelselmatig vordering gemaak vir die implementering van die SADC toerismeprogram vir 2020-2030. En dit beteken dat lande in die Suid-Afrikaanse ontwikkelingsgemeenskap streef om teen 2030 programme in plek te hê sodat toeriste met 'n enkel visum van een land na die ander kan toer. Okay. Met ander woorde nie nog visums gaan uitneem en so meer nie. En dit sal beteken dat daar groter samewerking is tussen hierdie lande in Suid-Afrika. Die SADC se sekretariaat sê dit maak stelselmatige vordering op hierdie stadium, maar die implementering wil gedoen word if not by 2023 dan miskien voor dit. So dis wonderlike nuus. Hierdie ding is bekend gemaak in Durban op die 10de Mei. Was dit bekend gemaak sê ouens ons werk hard daaraan om hierdie visum in plek te kry. Dit sal lekker wees vir reisigers. Cool. So dit is omtrent my nuus vandag. Terry Jenkinson is op die show en Hi, ek het Terry. vir hom gesê, "Hi Terry, we'll see you on Friday." Ja, We can hardly wait. en dan Terry, as jy nou gou luister, ons gaan bietjie met jou praat oor kwaliteit diens in Namibia. Jy wat by die Haan by die Kongres. kongres is. Vind bietjie uit wat die mense sê, praat bietjie met hulle. En dan nog 'n ding, Chef Terry, as jy iemand wil saambring Vrydag, wat dalk hier in Windhoek kuier, of wat jy daar raak geloop het wat by die kongres is en saam wil kom kuier op die show, laat hulle kom saam kuier. Solank hulle net kos maak saam met ons. Dis dan het ons nog een advertensie. As jy jou kar wil verkoop of as jy 'n nuwe kar of selfs 'n tweedehandse kar wil koop, al wat jy hoef te doen, gaan na F1 Auto Traders. F1 Auto Traders Andre van Sail. Over and above that, he's been a huge supporter of Infostream Namibia right from the word go. He's a personal friend of Dirk and I's. So go and support F1 Auto Traders. These guys will actually go and source the ideal motor vehicle for you. Ja, ek dink so. En Andre kuier gereeld saam. Ja. So ons sal weer met hom gesels, maar gewoonlik is hy aan of aan die kosmaakkant of net sommer aan die saamkuierkant. Yes. Maar dit is lekker om met hom te gesels. Yes. So Kaufeee dan Het ons net nog die weer, dink ek. Ek dink nog net weer die weer van vandag terwyl daardie wolkies wat nou so effens skie was daar in die lug nou 'n bietjie begin saamtrek. So kom ons kyk wat sê ons weer vir vandag. Okay, so we don't have the weather for tomorrow. We've only got the weather for the rest of the day. The interior partly cloudy and mild to warm in the Karras region, warm to hot in the central and northern regions, and also the northwest, Kunini. Elsewhere partly cloudy and mild to warm with showers. Windy weather will persist in the interior. Dit is wat ek en jy hier op ons niere so voel. Ja, die wind was vanoggend nie wind nie. Daar was 'n redelike sterk luggie getrek en dis nou doodstil. Dis julle wat die wind. Ja, dis hele wat die wind. Dit is nou doodstil. Dit is eintlik nou baie mooi. Maar dis 'n ding van Namibia. Jy staan vanoggend op en dan trek jy aan Ja. asof die ysbere jou gaan inhaal en 10:00, 11:00 dan trek jy 'n kort mymper. Dis presies daai fluctuations Ja. wat jou hierdie sniffles in die neus gee. Ja, verseker. Then the coast partly cloudy and mild to warm with a couple of showers over the central coast. Maximum temperature vir die res van die dag binneland so 21, 22.
In die noorde kyk ons nou Ondang was so omtrent 30, dan Katima ook so 30, 31. In die middelnoorde sê ons maar nou Otjiwarongo, so 28, soos ons dan af gaan syde toe raak dit dan koeler. 20 grade in Rehoboth, 23 grade in Keetmans. In die ooste van die land Grobaba is 22 grade en dit is tans dis die maksimum temperature vir die res van die dag. Daar sê, maar dit gaan maar 'n lekker koelerige week wees hierdie en 'n lekker koel naweek. Dit gaan interessant wees om te kyk wie skop die bal na watter kant toe die naweek. Is dit kus toe waar dit dalk ook koud gaan wees? Bly ons die binneland waar dit ook koud gaan wees? Of gaan ons in elk geval kus toe want ons het 'n vakansiehuisie by die see. Ja, en 'n vakansiedaggie donderdag. Daar sê. Goed, ons gesels môre. Ons gaan 'n bietjie praat motorsake. En interessant genoeg, dit gaan oor die rough stuff. Ek wys gou vir julle net die videoetjie daar. Daar is dit, maar hulle werk ook saam met kanker. So ons het vir Ralf Hansen wat môre kan kom gesels en dan praat ons met die manne daar swak op moed oor hulle inisiatief. Maar dis dan môre in Motoring Wednesday. Gaan ons 'n bietjie lekker daaroor gesels. Julle kan gerus ook saam met ons kuier. Ralfie, dis dit vir my vereers. Ons kan seker, ons is so op die minuut na die uur, kan ons seker groet tot môre toe. Cheers dan vir nou. En dankie vir die saamgesels. Almal van julle bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.